Baie welkom by die Vita Dei Woordskool. Ons het in ons vorige video gedoen Lukas 17. En het 'n bietjie onsself georiënteer rondom die konteks van die teks sodat ons die woorde van Jesus kan verstaan en reg kan verstaan. Ons gaan nou aan, Jesus is nog steeds aan die woord in wat ons nou ken as Lukas 18 vers 1. So die gesprek kom nou uit die vorige hoofstuk, nê? So, mens moet eintlik die hoofstukke en versies kan verwyder en die teks lees vir die waarde van die teks. En dit nie so isoleer soos wat ons gewoond is om te doen nie, maar in konteks te lees. So kom ons gaan aan met Lukas hoofstuk 18. Ons het vasgestel uit die vorige gedeelte dat Jesus praat van die openbaring van die seun van die mens. Hy praat van die kulminasie van die koninkryk van God en dat het anders is as wat die Jode verwag dit gaan wees. En dat het op 'n ander manier openbaar ook word, dat het op 'n ander manier voortbestaan en op 'n ander manier openbaar word as wat hulle dink of verwag. Dit is 'n baie belangrike ding. En 'n groot komponent van die gesag of die heerskappy van God is ook die oordeel van God. Want die eerste belangrikste openbaring van die karakter van God is dat hy heilig is. Dis die eerste openbaring. Die tweede belangrikste openbaring van die karakter van God is dat hy alles oordeel wat onrein en onheilig is. En die derde belangrikste openbaring van die karakter van God, daardie drie, altyd saam, is sy onbeskryflike genade oor elkeene wat voor hom buig, wat na hom toe kom. Daardie drie is geweldig belangrik. Ja, eerste een heiligheid, tweede een oordeel, derde een genade. En ons sien dit in hierdie woorde van Jesus in Lukas hoofstuk 17. So, kom ons kyk na die res van die vertelling, soos wat Jesus met die mense gesels. In Lukas 18 vers 1, en hy het ook aan hulle gelykenis vertel met die oog daarop, dat 'n mens gedurig moet bid en nie moedeloos word nie. Nou voor ek verder lees, my vraag sal wees, hoe hou hierdie vers verband met dit wat ons nou net gelees het? Want hulle vloei in mekaar. So, miskien het dit te doen, die eerste konteks, die eerste ding, want jy sien, jy kan nou die versie lees, en jy haal hom uit konteks uit. En jy lees hom op sy eie, geïsoleerd van die konteks waarin hy staan. En dan begin jy jou eie betekenisse aan hierdie woorde te heg. En dit kan jou in geweldige moeilikheid bring. So, jy wil nie dit doen nie. Jy wil eerstens altyd ontdek, waarvan praat Jesus direk en spesifiek met die mense met wie hy praat. Dan kan jy ook van daar af sê, maar is daar, en jy kan vra, is daar 'n wyer aanwending van hierdie waarheid wat Jesus hier bekend maak? En dan kan jy daarna gaan kyk, maar dit moet jy altyd rigsteen met die openbaring van God in die skrif. So jy kan nie goed begin sê wat die openbaring van God in die Bybel weerspreek nie. Sien, so dis belangrik dat jy dit doen. Maar jy soek eers, wat is die konteks van hierdie woorde in wat Jesus sê, want hy is nie besig soos 'n masjiengeweer om los stellings te skiet tussen die skare in nie. Boef, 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 hy praat hier 'n los ding, dan skielik heeltemal iets anders te boef, skiet hy skoot hier af. En dis hoe baie mense die Bybel lees. Hulle lees dit so, as ek 'n los masjiengeweer stellings wat Jesus maak, jy weet, en elke ou vertolk het en vertaal het soos wat hy nou my goed dink. Nee, nooit so met die woord omgaan. Die eerste ding is, wat is die verband van hierdie woorde? Ek gaan dit nou weer lees, met wat ons klaar gelees het. Want nou die fariseers het gevra, wanneer kom die koninkryk van God? En Jesus het geantwoord, op 'n manier wat hulle eintlik nie verwag het nie, in 'n rigting wat hulle waarskynlik nie verstaan nie. En nou kry ons hierdie versie, so kom ons lees hom weer. En hy het ook aan hulle gelykenis vertel met die oog daarop dat 'n mens gedurig moet bid en nie moedeloos word nie. So as jy dit in verband lees met die vorige hoofstuk, dan sou jy iets kon sê soos, Jesus praat waarskynlik, ons gaan nou kyk van die teks moet vir ons vertel, praat waarskynlik van mense wat bid vir die koms van die koninkryk, want dis waarmee hy besig is. Hy is besig om te praat oor die koms van die koninkryk, dit was die vraag, en die verduideliking is, gaan nou net aan. So hy sê, maar hulle moet bid en moenie moedeloos word nie. Bid vir wat? Die koms van die koninkryk. Nou, ons sien dit in Paulus se briewe, wanneer hy skrywe, en Petrus, wat die gelowiges
vermaan, om namate julle die dag sien nader kom, jy weet, daar is die verwachting dat die openbaring, die finale openbaring van Jezus gaan plaasvind, en namate julle die dag sien nader kom, jy weet, dat julle met ywer by hom sal bly, en ywer julle harte sal buig, en hom sal soek, sy aangesig sal soek, wat vir hom belangrik is. En dit sny onsaglike klomp goed van die wêreld van ons af. Dit val net van ons af. So, dit is my vermoede dat Jezus praat van, nog steeds in die context van die vorige gedeelte, dat hulle moet bid vir die komst van die koninkryk en nie moedeloos sal word nie. So, as dit is waarop Jezus mik, kom eens kyk of die tekst dit ondersteun. Ons lees verder. En Jezus sê, vers 2, daar was een regter in een stad wat God nie gevrees en geen mens ontsien het nie. So, hy skets een prentjie van een harde koejavel man, wat een baie belangrike posiesie in een stad het, ergenste, en hy is een rechter, so hy beslis hoe mense se lot, en hy vrees God glad nie, en hy ag nie mense nie, so hy is rarige, hardgebakte, roldoringdraad, hier ergens in die stad. Goed, so daar is die prentjie, so karikatuur, nee? En daar was in daar die stad een weduwee. Nou, dit weer eens is ook nou weer een belangrike woord, want die woord weduwee in die context van die ontvangers hier was anderste as wat ons vandag dit ken. Vandag, as jy sê weduwee, dan praat jy net van een vrou wat haar man deur die dood verloor het. Dit is een weduwee. Maar dis omtrent waar het stop, meestal. Maar in die context van die eerste ontvangers, hierdie gehoor met wie Jezus praat, is die woord weduwee, beteken een geweldige saak, want is nie, dit is een vrou wat haar man door die dood verloor het, maar dit kom met een hele bagasie saam, en namelijk een vrou wat, geen sociale status het nie, een vrou wat waarschijnlijk in armoede nou verval, omdat sy nie inkomste het nie, die broodwinner wat haar man is oorlede, en dit is een hele sociale implikatie, wat saam met hierdie woord weduwee kom in hierdie tyd. So Jezus gebruik as pres hierdie woord weduwee, hierdie weerlose vrou wat nou heeltemal gerangeer word aan die buitewyke van die samelewing vanweë die afsterwe van haar man. So het ons hierdie roldoringdraad van 'n hardgebakte regter en hierdie weerlose vrou wat uitgelewer is aan die genade van mense, nee, vanweë haar toestand. Goed, so daar het jy die twee figure. En sy het gedurig na hom gekom en gesê, doen reg aan my teenoor my teepartij. So daar was hy, natuurlijk, as hy een man gehad het, dan het sy een veilige hawe gehad, en sy het iemand gehad wat vir haar kon veg, en haar eer kon veg, en haar belange, en so aan, en so aan. Maar nou is haar man het haar ontval. En nou is hier mense wat misbruik maak van haar, wat seker goed van haar steel en onregverdig is en oneerlik teenoor haar en niemand verdedig haar saak nie. So sy wend haar tot die regter. Sy is eintlik 'n skitterende story, nie, wat Jezus hier skets. En sy sê vir die regter, doen reg aan my. En 'n tyd lank wou hy nie. En die regter, omdat hy mense nie ag nie en God nie vrees nie, voel net vere vir hierdie vrou. Hy voel net, jy weet, so lekker geluid om te maak. Nee, want het sê, dit is so, die Engelse praat van contempt, die minachting. En Jezus skets nou hierdie regter op die manier, en hy sê, uit minachting vir hierdie vrou, en een tyd lang wou hy nie, maar daarna het hy by homself gesê, al vrees ek ook God nie, en al ontsien ek geen mens nie, toch sal ek, om met hierdie wede my moeite gee, aan haar reg doen, so dat sy nie eindelik kom en my nie gezicht slaan nie. Ja, hierdie regter is een regte milie, jy kan het sien, he. Want hy dink net aan homself. Hy dink het, weet jy wat, as ek nie reg laat geskiet in hierdie vrou, hy die posiesie, dan sal sy die lewe vir my moeilik maak. Hy wil net nie die lewe vir hom moeilik en hy voel vere vir haar, sien. So dit is 'n skerp hierdie ou. Jezus doen groot sukses om hierdie ou nou reg te skets in die gehoor van die mense. En toe sê die Here, hoor wat die onregverdige regter sê, hoor wat hy sê, ek sal, sy doen my vreeslik moeite en sy hou aan en aan en aan, goed, ek sal toegee dat sy net kan uit my gesig kom,
As hy net uit my lewe kan uitkom en ek net kan aangaan met wat ook al ek wil hê. Nou sê Jesus, luister wat sê die regter, hoor sy houding. Sal God dan nie reg doen aan sy uitverkorenes wat dag en nag tot hom roep nie, al is hy ook lankmoedig in hulle geval. En ek sê vir julle dat hy gou aan hulle reg sal doen, maar as die seun van die mens kom, sal hy wel die geloof op die aarde vind. Goed, twee dinge hier, baie belangrik. So, Jesus sê, as die onregverdige regter aan die weduwee reg laat geskied, omdat sy aanhoudend na hom toe kom, hoor nou hier, hoeveel te meer sal die regverdige God aan die, in die en Jesus gebruik die woord uitverkorenes, aan die uitverkorenes reg laat geskied. Nou, wie is die uitverkorenes? En die uitverkorenes is die mense by wie God geloof vind. Dis die uitverkoren. Geloof in wat? Nie in wat nie. In wie? Dis die belangrike ding. Dit is geloof nie in wat nie. Party mense dink jy moet geloof in geloof hê. Dis glad nie waarvan Jesus praat nie. Praat van geloof in die Christus. Geloof in hom, die Messias. Die Seun van God. Dat hy is wie hy gesê het hy is. En in reaksie daarop om hulle lewens voor hom te buig as hulle absolute Here en Meester. Dis die mense by wie God geloof vind. Dis die geloof waarna God soek. Hy soek nie geloof nie. Geloof is hierdie generiese geloof wat mense van praat nie. Dis nie waarna God, God soek spesifieke geloof, geloof in sy seun. Daar is my geliefde seun, in wie ek welbaai het, luister na hom. Dis waarvan God praat. En die mense wat daaraan toegee, hulle word genoem die uitverkorenes. Want die seun is die uitverkorene, en almal wat by hom is, is uitverkorenes. Jy kan nie uitverkorene wees, as jy nie by die uitverkorene is nie. Dis die baie belangrike saak hier. So, Jesus sê, as die onregverdige regter, die mense bring die saak, en dit is 'n pleidooi vir gelowiges, 'n verduideliking aan gelowiges, om nie moedeloos te word nie, en te bid vir die openbaring van Christus. Ons bid vir snaakse goedjies. Jy weet, ons bid vir, ek weet nie, kom ons dink aan die Oekraïne situasie, jy weet, ons bid vir dat die Russiese vuurpyle sal val en dat Putin iets sal oorkom en ons bid vir dit en dat en die ander ding. Ons bid vir 110 goedjies, maar nie vir dit wat op God se hart is nie. Op God se hart is die openbaring van sy seun, want alles gaan oor sy seun. Alles gaan oor sy seun. En Jesus praat spesifiek van die koms van die koninkryk deur die openbaring van die seun. En dat Jesus vir die gelowiges sê, daar sal daar kom wat het moeilik gaan. En dan sal hulle vir julle sê, kom kyk hier en kom kyk daar, maar moenie agter hulle aanloop nie. Moenie val vir daai grappie nie. Wat julle soek, is die openbaring van Christus. En wanneer Christus hom openbaar, sal almal op die wêreld dit waarneem. Nie net 'n klein groepie ergens op 'n Karoo plaas nie. Almal in die wêreld sal dit waarneem. En dit is die belangrike ding. Bid daarvoor. Bid vir die openbaring van Jesus. So as bid vir Oekraïne en Rusland, dan bid ons vir die openbaring van Jesus. En wanneer ons bid vir die openbaring van Jesus, bid ons in die eerste plek vir die finale, uiteindelike openbaring van Jesus en die totale herstel van reg en geregtigheid deur Christus wat die koning is. Maar ons bid ook vir die openbaring van Jesus in die harte van mense. Want wanneer die finale openbaring plaasvind en mense is nie by Jesus nie, sal die oordeel van God, Lukas 17, oor hulle kom en dit sal die finale uitspraak wees. So daar is twee goed waarvoor ons bid. Ons bid vir die finale. Ja, kom Here Jesus, kom gou, soos openbaring afsluit. Maar die andere gebed, wat ons bid terwyl ons hier is, en dis een van die groot redes hoekom ons hier is, is om te bid dat die openbaring van Jesus in die harte van mense sal plaasvind, sodat wanneer die finale openbaring plaasvind, hulle by God kan wees en nie die oordeel van God op die hels kan haal nie. Johannes 3 vers 16 en 36. En dis die belangrike gedeelte lering rondom die koninkryk van God. Ja, hoe kragtig is dit nie?